Goeiedag gemeente, ons is by Maandag 2 Junie. Ons spring weg met ons Pinksterbedtuur. Ek wil net dit onder jou aandag bring, hierdie is net 'n vinnige lusmakertjie, 'n lok gedeelte. Ons gaan stil staan by Romeine 12 vers 1 tot 2 en verse 9 tot 11. Met die tema van vandag om te sê ons hou aan mekaar vas met vurige ywer. En dan gaan ons nadink oor wat was hierdie vurige ywer vir hierdie gemeente in Rome. Dit is God wat hulle gedagtes verander en vernuwe het. Hoe het God hulle gedagtes verander en vernuwe? Om na God toe te draai en om weg te draai van Rome af. Kom luister verder vanaand.